En ja, terug Potstu na die manne van Patria wat die jaar time travelers is. Ons is Rian Venter en ek stans 3 jaar sing in Patria Ser. En ek is Wiekus van Rooyen en ek sing ook tans in Patria Ser, 3de jaar. Ons het maar geleer uit al die ander jare uit van in my eerste jaar en so was het maar baie prestasie gedrewe. En ek dink dit het begin verander waar ons vir die ouens gesê het, luister, geniet het net. Ons waren nie soveel oor die prestasie nie, het gaan net weer om 'n kwaliteit produksie op die verhoog te sit. Hierdie jaar is ons time travelers, ons kom so van die 1800s af, na 2011 toe, so ons het 'n lekker video en almal se horlosies is reggestel, saamgestel. So ons het so 'n hele tema daar rondom gebou en dis vir my lekker, ons dra oudtydse klere en soke Sherlock Holmes type van vibe, maar ons baie lekker, ja. Die choreografie is nogals moeilik, omdat ons ouens is, so mens moet maar mense van buite af kry wat goeie insette en so kan lewer en daar is ten minste 'n paar kreatiewe ouens wat ons kan help. Party is dit makliker as ander. Ek oefen gereeld elke aand in die stort en sulke dinge. En ons kultuur raak hulle sit ook great effort in en hy's goeie coach. Ja, en ons daarom baie clubs in Potchefstroom, so die ouens kry baie invloed van daar af en kom sit dit hier. Clubs in Potch invloed. Ek dink jy kan maar net elke jaar harder werk as vorige jaar en kyk na die foute wat jy die vorige jaar gemaak het en daarop bou. Mens kan nie verseker weet hoor jy gaan in die finaal kom of so aan nie. So jy moet maar net seker maak jy gee die beste produksie wat jy kan gee en almal presteer volgens hulle vermoëns en dan moet jy maar hoop vir die beste. Jy het nie 'n vaste stel reëls wat jy kan doen om in die finaal te kom. Dit is soos 'n power struggle tipe van ding en almal wil voor die tyd weet wie se nou goed en wie se nie goed nie en ons het altyd stories wat rondgang gaan op kampus. Maar ag ja, mens steur jouself hier daar aan en jy mens geniet dit man. Ek dink Ser is great van en ek dink kompetisie is 'n goeie ding. Dit glad nie te groot nie. Kompetisie in Ser moet verseker daar wees en dis nog steeds van en ek dink veral ja, ons het 'n great gees in ons groep. Ons almal blend lekker saam en ek dink verseker nie kompetisie is te erg nie. Ja, daar's mense wat sê dis dalk bietjie te rof omdat jy al daai werk insit en jy kry dalk net een geleentheid om op te tree en dis verby en ja, dan geniet hulle dit nie en hulle dan gegaan vir die wen of wat ook al en dis flip moeilik, maar as die gees reg is en so ek meen mense doen dit die hele jaar, jy doen dit nie net vir daai een aand nie, jy doen dit omdat dit 'n experience is en dis flip en lekker. Ja. Dankie Patria, and good luck, ne?